Geliefdes, ons sing ons toetredingslied saam, vonklied 72. So die eerste en die tweede vers, en dan na die uitspreek van die foto met die seëngroet, sing ons gesang 205, sy eerste en derde vers as lofsang. Byeen met hierdie woorde. Ek is wat ek is. Die een wat was, wat nou is en wat weer kom. Gemeente, genade en vrede van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here en van die Heilige Gees. Amen. In die Here, in Filippense 2 vers 3 en 4 staan daar hoe ons as kinders van God teenoor mekaar moet optree. Moet niks uit selfsug of eersug doen nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoor as homself. Julle moenie net elkeen aan sy eie belange dink nie, maar ook aan die van ander.
Vir die uitsie staan ons almal skuldig. Kom ons bely saam met die psalmdigter om skuld vir God. Teen U alleen het ons gesondig. Ons het gedoen wat verkeerd is in U oë. Ons was al skuldig toe ons gebore is. Almal wat hulle sondes vir God bely, gee God opnuut sy genade. In 1 Johannes 2 vers 1 en 2 lees ons, as een van ons sondig, ons het Jesus Christus die regverdige as ons voorspraak by die Vader. Hy is die versoening vir ons sondes, nie net vir ons sondes nie, maar ook vir die sondes van die hele wêreld. Almal wat met God versoen is, moet hulle geloof in die drie-enige God bely. Kom ons staan, broers, susters en kinders, dan bely ons geloof hardop saam, hierdie apostoliese geloofsbelijdenis, en daarna antwoord ons met 'n lofsang, waar ons God eer met gesang 175, sy eerste vers. Kom ons staan en bely ons geloof hardop saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo in 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Geliefdes, ons skriflesing kom uit 3 gedeeltes. Eerste gedeelte is die Nuwe Testament, Matteus 8 op bladsy 14 in die Nuwe Testament, vanaf vers 23 tot 27. Matteus 8, vers 23 tot 27, en dan in die Ou Testament, Spreuke 3 en Spreuke 18, Spreuke 3 op bladsy 666, in die Ou Testament, en Spreuke 18 op bladsy 683. Matteus 8 op bladsy 14, Spreuke 3 op bladsy 666 in die Ou Testament, en ook Spreuke 18. Matteus 8 op bladsy 14, vanaf vers 23 tot 27. Jesus maak die storm stil. Toe Jesus in die skei klim, het sy disippels hom gevolg. Skielik het daar 'n ewige storm op die see losgebars, sodat die golwe oor die skei geslaan het, maar Jesus het geslaap. Hulle kom toe en maak hom wakker en sê, Here, red ons, ons vergaan. Hy sê vir hulle, waarom is julle bang, klein gelowiges? Daarna het hy opgestaan en die wind en die see hard aangespreek, en dit het doodstil geword. Die mense het hulle verwonder en gesê, wat 'n soort mens is hy, dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam. Dan die gedeelte uit Spreuke 18, bladsy 683,
Die naam van die Here is 'n sterk vesting. Die regverdige vind daar skuiling. En dan die gedeelte Spreuke 3, bladsy 666, vanaf vers 5 tot en met vers 10. Vertrou volkome op die Here en moenie op jou eie insigte staat maak nie. Ken hom in alles wat jy doen en hy sal jou die regte pad laat loop. Moenie dink jy het die wysheid in pag nie. Dien die Here en vermy wat sleg is. Dit is die geneesmiddel vir jou, die verkwikking vir jou liggaam. Vereer die Here met offerhandes uit al wat jy besit en met die beste uit jou oes. Dan sal jou skure oorvol wees en jou parskuipe oorloop van wyn. Tot sover ons skriflesing. Die Here sê, ek spreek, laat my diensknegt en my diensmaagd luister. Kom ons sit net so, dan bid ons saam. Here, baie dankie dat ons vanoggend saam in die erediens by mekaar mag wees. Ons eer U as almagtig en ewig, 'n groot God wat heers oor alles en almal, dinge wat ons weet en nie weet nie, dinge wat ons ken en nie ken nie. Maar dankie dat U ook oor ons U hand van genade hou. Hier in die erediens, maar ook waar ons inskakel, dat ons kan weet dat U ook hier met ons is. U is alomteenwoordig. Elke dag van ons lewe is U ook met ons. Here, maak ons juis vanoggend bewus daarvan, dat ons in hierdie wêreld met al sy storms nie alleen is nie. En dat U ons lei, elke dag ons aan die hand neem, elke dag ons inlei en ook weer daaruit lei. Here, sal U vandag met ons elkeen praat, dat ons juis daardie boodskap sal hoor en ons hand in U hand sal hou. Vergewe Here genadiglik al ons sonde. Ons bid dit in Jesus Christus se naam. Amen. Broers, susters en kinders, was jy al in 'n storm? Ek dink elkeen van ons was al in 'n storm. Wolke is donker, die weerlig slaan oorverdowend hard. En jy sien die wolke wat so maal, die wind waai om jou huis en om die hoeke, huil dit sommer so. En mens kry die beangstige gevoel in jou dat hierdie dak nou gaan afwaai. Die haal en die reën staan teen jou ruiter en dit voel vir jou asof dit nou gaan breek. En jy kan niks daaraan doen nie. Jy kan nie buitentoe hardloop nie, jy kan nie weghardloop nie, jy kan nie weggaan nie. En die hele tyd klop jou hart so in jou keel. Jou kinders is bang. Jy self, 'n volwassene, is ook bang. Sien nou maar net, hierdie dak waai af, hierdie ruit te breek. En daar is mense wat sal kan vertel dat dit wel gebeur het, dat ruite al stukkend geslaan is. Nog veel erger is as jy in die motor is. En die ruitveers kan nie byhou nie. Onthou jy dit? Jy kan nie sien nie. Jy wil langs die pad stop, maar jy weet nie eens waar die pad is. En jy sien hoe die haal duike in jou motor slaan. En jy probeer skuiling kry, hoe jy wegkom, maar jy kan nie, jy weet nie waarheen nie. Dit is 'n storm wat jou bevrees maak, wat jou bang maak. Afgelope 92 dae het ons iets daarvan beleef op een of ander stadium in hierdie tydperk. Ja, die grendeltyd het begin, eintlik amper half het so stilstand, amper so half of ons op vakansie is, asof mens so half in jou dop kon kruip, kon wegkruip, sommer so ontydige vakansie kon neem. En toe stadig maar seker, baie vinnig, begin 'n mens besef, maar dis nie 'n vakansie. En toe begin die storm rondom ons losbars. Mense kyk op TV en op die nuus. Jy sien mense oor see word siek en hulle sterf.
En jy begin besef, as dit hier by ons gebeur in Suid-Afrika, sal dit net so gaan. Mense gaan ook siek word. En toe begin mense siek word. En mense begin sterf. Ook hier naby ons in Lichtenburg het mense siek geword. En dan begin ander dinge ook nog 'n rol speel. Baie gou, broers en susters, het mense gehoor, maar ons gaan ons werke verloor. Van ons het inkomste verloor. Van ons moes ons inkomste amper halveer. Van ons moes begin nuwe planne maak. Van ons het nie meer geweet waarheen nie. Die ekonomie val. Jou kinders verloor hulle werk. Jou vriende skakel jou en sê vir jou, Dominik is geretrens, Gerrit is geretrens. Jy praat met jou familie en hulle sê, ons het niks geld oor. En ewe skielik is jy in die storm, wat aan jou huis ruk, die hal wat die plante om jou lewe stikken slaan, en jy kan niks daaraan doen. Jy kan nie uit nie, jy kan nie weg nie, jy moet dit hanteer. Hoe hanteer jy dit? Dis presies wat die disippels was. Die skuit waarbinne hulle gaan visvang het, die 12 disippels en Jesus was maar so groot, soos hierdie middelste kerkbank, en omtrent die helfte breed. Baie klein. Die see van Galilea was bekend daarvoor, omdat hy in so bergagtige deel lê, dat storms baie vinnig kon opkom. Jy is nog rustig besig om die see te vaar, dan kom daar 'n storm op. En dit was baie bekend, as gevolg van die berge, vir groot golwe. En baie van die disippels was ervare vissermanne, so hulle het geweet, as hierdie storm opkom, dan is jy in groot moeilikheid, as jy ver van die kant af is. En dit was toe ook so. Hulle 10 teen 1 die seile al laat sak, die spane uitgehaal om die skip of die skuit 'n bietjie beter te kan stuur. Maar baie gou het hulle agtergekom, hierdie is 'n groot storm. En terwyl hulle so spook en bang is en vasklou aan die rand, soek hulle na Jesus en hy slaap. Hy slaap in hierdie storm. Daar het ek skreeu, Here, help ons, red ons vergaan. Jesus staan op en hy doen iets wat eintlik ongewoon is. Hy maak nie die storm dadelik stil. Hy vra vir hulle, maar waarom is julle bang, klein gelowiges? Waarom is julle bang? Julle roep na my, julle weet ek kan wonderwerke doen. Waarom is julle so bang? Klein gelowiges, my disippels, my kinders, dis julle wat bang is. En toe maak hy die storm stil. Almal was verbaas. Is dit nie ook baie keer die gevoel wat ons kry in ons storm nie? Here, waar is U? Here, red ons vergaan. Soek ons nie ook in hierdie tyd baie keer na die Here nie? Terwyl ons weet ons is sy kinders. Terwyl ons weet ons behoort aan hom. 'n Mens behoort nie te twyfel as 'n kind van God, as jy tog twyfel ons. Tog word ons bang. Maar broers en susters, kinders, daarom moet ons onsself keer op keer bly verseker daarvan dat ek die Here vertrou. Ja, ek is in die storm. Ek vertrou die Here. Spreuke 18 sê, die naam van die Here is 'n sterk vesting. Die regverdige vind daar skuiling. Wat beteken dit vir jou om God se naam te ken? Wie is ons God? Drie-enig, Vader, Seun, Heilige Gees. As ek sê Vader, dan beteken dit ek is God se kind.
Daar's 'n baie spesiale verhouding tussen my en die almagtige God. Nie sommer net so nie. Sy naam verteenwoordig dat hy my as sy kind aanneem. Ek is syne. Wat sal 'n aardse pa nie vir sy kinders doen? Jy sal tog jou beste probeer doen. Die beste wat jy kan. Ons God is almagtig. En hy sê ek is jou Vader. Die Seun uit sy liefde kom wys. Deur Jesus sy Seun wat vir ons aan die kruis gesterf het. Sodat ek nie verlore gaan. Hoe kan die storm my laat verlore gaan as God my kom red en homself gee in Christus as 'n prys? En die Heilige Gees. Broers en susters, kinders, glo jy dat God met jou is? Glo jy dat God nou hier is? En daar waar ons inskakel, by jou is? Ons het daarvoor gebid, dat God met ons praat. So God praat met ons nou. En elke dag waar ek lewe, woon en werk die Here mos in my. Hy ken ook die storm wat hier binne my woed. Hier in my gedagtes, hier in my hart, wat my bang maak. En dis waarom ek by die Here moet skuilings soek. Die regverdige is ek en jy, deur Jesus Christus geregverdig. En ons moet dit nie vergeet, as hierdie storms so oor ons woed. Waarom is julle bang, klein gelowiges? Waarom is julle bang? Vertrou die Here. Spreuke 3 gaan nog verder, maak dit nog duideliker. Moenie op jou eie insigte staat maak, maar vertrou die Here volkome. Weet jy wat ons baie keer doen nie? As die storms woed, dan begin ons die deure toemaak en ons trek seile oor die kar en ons gaan stop onder 'n boom as ek in die motor is of onder 'n brug, maak my eie planne. Want ons veg in hierdie tyd teen die swak ekonomie en so kan ons dinge opnoem. My eie insigte, maar is dit genoeg? Want soos ons weet, baie keer in hierdie storm van die lewe, raak my antwoorde al hoe minder. En my vrae al hoe meer. En naderhand weet ek nie wat ek moet doen nie. Vertrou die Here. As die vrees jou beetpak, of as jy sterk voel, vertrou die Here. In vers 6 stel dit so mooi. Ken hom, die Here in alles wat jy doen, en hy sal jou die regte pad laat doen. Broers en susters, ons ken ons die Here. Ons ken hom ons. Vader, Seun en Heilige Gees. Hy sal ons die regte pad laat doen. Ook waar ek nuwe planne moet maak. Ook waar ek nie moet dink oor my lewe. Oor wat ek na die storm sal doen. Oor hoe ek nie sal moet lewe dan. Ons praat net ons sal ons maskers dalk nog lank moet dra. Dis 'n nuwe lewe. Maar God is altyd daar. Spreuke 3 gaan verder, hy sê, vir my wat sleg is, want dis die geneesmiddel vir jou, die verkoeking van jou liggaam. Wat sê Spreuke 3? Bly net by die Here. Hy sal my en jou versorg en veronssorg. Ook in hierdie tyd, waar ons weet, ons is in 'n moeilike tyd, dat die Here nie ons verlaat nie. Wat vra dit van my? Dit vra 'n diep vertroue. Dit vra 'n vaste geloof. Dit vra dat ek oor my prioriteite nie en anders sal moet dink. Ek sal my elke dag, want as ek in die storm is, sal ek my daarom moet herinner, moenie bang wees nie. Moenie bang wees nie. Vertrou die Here. Hy sal my lei. Hy het dit beloof.
Sal my nie alleen laat nie, sal my nie vergeet nie. Waar is God op jou prioriteitslys? Hoe is jou verhouding met die Here? Want in 'n storm moet ek daaraan werk, om te bly vashou en vasklou. En dan is daar so mooi belofte in Spreuke 3. Spreuke 3 sê, vereer die Here met offerandes uit al wat jy besit en met die beste uit jou oes. Dan sal jou skure oorvol wees en jou parskype oorloop van wyn. Broers en susters, dit klink amper asof die Here 'n mens ryk en welgesteld sal maak. Maar wanneer loop jou parskype oor? Wanneer voel jou skure vol? Ons kan baie dinge opdoen. Dis nie noodwendig dat my skuur vol moet wees nie. In hierdie tyd, dat ek dalk gesond sal wees. In hierdie tyd, dat die Here my weer in my eer sal herstel. In hierdie tyd, dat die Here sal voorsien vir my inkomste. Dat die Here my ook wysheid sal gee vir nuwe planne. Dat die Here met ons skoolkinders sal wees in hierdie tyd, waar hulle begin skool gaan en hard werk, tot laat in die middag die hoërskoolkinders, dat die Here moed en krag en ywer sal gee. Beteken dat die Here vir my sal sorg. Dis die belofte van Spreuke 3. Ek moet my offer bring, en dit sê ook baie. Dis nie noodwendig my rand en sent nie, dis my lewe. Dat ek God vertrou, dat ek glo, dat ek by hom bly. En ek vertrou die Here om vir my te sorg. Toe ek die preek gestik het, en ek dink oor hierdie belofte, toe kom daar twyfel by my. Sê nou nie die Here doen dit nie. Want dis wat ons dadelik dink in twyfel. Sê nou net die Here maak nie my paskyp vol of my skure vol. Sê nou maar net. En dadelik dink ek, maar dis mos twyfel. Glo en vertrou die Here. Want die Here is 'n sterkveste. Sterkveste. Hy is 'n skuilplek vir regverdig. En ek ken hom. Daarom sal hy my die regte pad laat loop. Laat ons nie twyfel nie. Kom ons glo met alles wat in ons is. Amen. Ons gaan saam bid, broers, susters en kinders. Dan sing ons daarna vonkie 277 se eerste, tweede en derde vers. En na die efterik van die seën sing ons vonkie 38. Kom ons bid saam. Here, U is ons Here, omdat U ons eerste lief gehad het. Daarom kan ons U lief hê, U dien en in U glo. Here, U ken die storm wat rondom ons woed. Dalk het die storm al vir party van ons verbygegaan. Dalk is ons in die storm. Dalk is hy nog op pad. Ons wil vra, Here, dat U ons klein geloof sal vergewe. Dat U ons sal red, waar ons dink ons vergaan. Dat U vir ons, Here, 'n skuilplek sal wees. Dat ons wat U ken, deur U op die regte pad gelei sal word. Dat ons nie op ons eie kragte sal staat maak nie, maar op U. Met hoop sal bly opkyk na U. En U waarlik sal vertrou en in U sal glo. Here, U is die God van gister, die God van nou en die God van die toekoms.
laat ons dit nooit vergeet. En Here, daarom bid ons vanoggend vir genesing, dat U vir ons die wysheid sal gee om 'n geneesmiddel te vind, sodat ons hierdie virus kan bekamp. Ons wil bid vir lewe, dat U vir ons die lewe sal gee, dat ons nie sal sterf as gevolg van die virus of enigiets anders, dat U ons sal vashou, dat U ons sal red. Ons bid vir ons dagtake, bid vir ons kinders wat skool gaan. Here, dis van ons U dien. Sal U vir ons daar voorsien, wysheid, ons lei vir nuwe planne, sodat ons aan U kan offerandes bring, soos U dit vra. Bo alles die offer van ons lewe. Dankie Here, dat ons nooit alleen is nie. Amen. Ontvang nou die seën van God die enige, die genade van Jesus Christus ons Here, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees gaan en bly met u elkeen. Amen.
broers en susters, ek wil vir ons aanlyn gemeente ook sê, baie dankie dat jy ingeskakel het. Mag jy 'n mooi Sondag en 'n mooi week hê. Mag die Here u lei en naby wees.